Welkom by ons video oor die belangrike rol van agente in die verspreidingsproses. Ons sal ondersoek hoe hulle tree op as tussengangers, fasiliteer transaksies en verbeter markdoeltreffendheid in verskeie industrieë. Agente verteenwoordig kopers en verkopers in onderhandelinge en oorbrug die gaping tussen die twee partye. Hul rol is van kardinale belang om te verseker dat beide kante 'n wedersyds voordelige ooreenkoms bereik. Met hul markkundigheid bied agente waardevolle insigte en kennis aan hul kliënte. Hierdie bystand help kliënte om ingeligte besluite te neem, wat die algehele doeltreffendheid van die transaksieproses verbeter. Agente hanteer die onderhandelingsproses en streef daarna om die beste moontlike terme vir hul kliënte te verseker. Hul onderhandelingsvaardighede is die sleutel tot die bereiking van gunstige uitkomste in transaksies. Verkoopfasilitering is nog 'n kritieke funksie van agente. Hulle stel produkte aan potensiële kopers bekend en help met die sluit van transaksies, wat verseker dat verkoopsprosesse glad en doeltreffend verloop. Benewens die fasilitering van verkope, bestuur en hou agente toesig oor die uitvoering van kontrak. Hulle verseker dat alle voorwaardes deur beide partye nagekom word, terwyl die integriteit van die transaksie gehandhaaf word. Agente speel ook 'n rol in risikobeperking deur te verseker dat relevante regulasies nagekom word. Hul betrokkenheid help om risiko's verbonde aan transaksies te verminder, wat bydra tot 'n naatlose proses. Ten slotte, agente is instrumenteel in die verspreidingsproses. Hul verteenwoordiging, markinsigte en verkoopsfasilitering stroomlyn onderhandelinge en verseker effektiewe kontrakbestuur. Dankie dat jy ons video oor die funksies van agente gekyk het.